Dan ons radioprogramme, Radio Kansel, 657 AM, program Lewensvreugde, en inskakel 9:30, maar jy sondagoggend hierso, so dat is vir jou speciale uitnodiging, herinsender, saterdagmiddag om 2:00. Sal hulle nie bid nie, want hulle is... En dan
is ek eintlik al bewoog die volgende af te kondig. Want is nogal een groot saak. En ons prys die Here vir die volgende. Vanaf vanavond 6:00 op Oostrand Stuurie 93.9 FM sal doen ek as tabernakel deel. Amen! Prys die Here vir die werk wat die Here doen. Paar weke terug het die Here gesê ek sal vir my volk ywer. Amen. Die ywer is besig om deur te kom. Amen. Die Here is besig om groot dinge daaroor te maak en ons prys en loof hom en om al die eer en die lof. En dan nog 'n aankondiging by Oostrand Stuurie. Ons prof ons gestaan. Die stad. Okay. So daar's ook 'n nuwe operasionele bestuurder by Oostrand Stuurie. Ons eie professor Pieter van Wyk. Die Here is besig en die Here is besig om te ywer en ons prys hom daarvoor. Ons gaan die offerande opneem en ek vra dat jy saam met my gaan bly. Ons is in die boek van Maleagi vanoggend. Vanoggend het ek afsonder in my hart opgekom in die boek van Maleagi. Julle weet in die gemeente preek ons nie geld nie. Ons bedel nie. Ons vra nie vir koeksisters om geld en ons stuur nie lyste om en allerhande goed nie. Ons weet dit, is ek reg? Gebeur dit, sien jy dit gebeur, ervaar jy dit? Nee, dit gebeur nie. Maar daar is 'n Bybelse beginsel wat ons moet van kennis neem elke nou en dan. En ons moet dit net weer so nou en dan net herinner en herinner en broer. En wat wonderlik is, is dat die Here sê wat toets my nie ding. Kom ons gaan lees saam Maleagi 3. En al daar hoor nog mense bly, Maleagi 3. Ons lees vanaf die 10de vers. Die Here leer ons die volgende, hy sê, bring die hele 10de na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees. En beproef my tog hierin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort. Amen. Ek sal ook die springkaart vir julle afweer, sodat hy die opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. En al die nasies sal julle gelukkig prys, omdat julle die land van welbehaag sal wees, sê die Here van die leerskare. Amen. Prys die Here onse God. Amen. Toets hom daarin. Daar is geen groter belofte as dit nie. Ons mag nie die Here toets nie, maar hier sê hy toets my. Toets my. Toets hom deur jou fondse en jou geld. Amen. Amen. Ons kind. Amen. Kom ons staan saam. Dan gaan ons die Here aanbid. Ons vra Hemelse Vader dat die gemeente van Christus Jesus weer vir hulle skatte in die hemel sal bymekaar maak. Want daar sal ons hart wees, my God. Ons bid die seën van die Here onse God vir vanoggend se offergawe. Dat wat in die hart van die mens opkom om te gee, dat ons weet dat die Here onse God daardie sal ontvang en sal vermenigvuldig in hierdie gemeente en so ook in elkeen se lewe. Want U is by magte om dit te doen. En U sê dat ons U moet toets hierin. Hemelse Vader, ons prys en loof en eer U as die enigste ware lewende God. Die God wat nog gebede beantwoord. Die God wat nog wonders en tekens laat plaasvind. Daar is nog bloed op die altaar. Daar is nog tyd vir genade en redding en verlossing. En Vader, ons wil U vandag smeek en vra my God, dat Pinkster sal herstel en terugkeer. Hier is manne en vroue wat Pinkster nie ken nie, Here. Hier is jong mense wat Pinkster nie ken en ervaar het nie, Here, en ek is een van hulle. En ons wil ons op God kom vra vandag, Here, kom gee vir ons die voorreg om dit weer te beleef. Amen. Om dit te kan sien, dit kan ervaar. Ons wil ook gaan getuig daarvan, wanneer die Gees van God red en vry maak en verlos, Amen. Genees en herstel. Halleluja. Here, mag ons koordans terugbring in die gemeentes. Amen. Mag ons, Here, weer leer om ons te verootmoedig en nederig voor U te kniel. Mag ons waarlik weer die aangesig van die Here soek vir elke dag in elke lewe wat daar is, Here. Amen. Aan hierdie eer en die lof, Vader. En ons weet dat ons God het beloof, U gaan vir U volk begin ywer. Amen. My God, open ons oë om te sien die grootheid en die krag van U werke wat besig is om te gebeur. Dankie, Koning.
dat die hand van God beweeg in Suid-Afrika, dat jy wat sit aan die rechterhand weer verheerlik en geëer sal word, onze Heere Jesus Christus. Vader, die diens gee ons oor aan die gees, dat die Heilige Gees van God sal kom doen wat u gedoen wil. Dat daar vanochtend gesê sal word wat u wil sê, dat die prediker met God totaal door en danig aan die gees is, dat hy sal luister en spreek net dit wat op sy hart val uit die troonkamer uit van die Heer onse God. Mag ons uit ons harte uit die loof en prijs vanochtend, en mag u elke lofoffer ontvang, Heere, in Jesus Christus naam. Prijs u daarvoor. Amen en amen. Amen. As een boodskap in die kerk moet uitdra, en dit is, gaan vertel dat Jesus red. Amen. Glo julle dat Jesus kan mense red? Amen. Halleluja. Ek weet vir al, wil jy doen dit altyd, en gemaak jy hek toe, want ons wil nie ons kar gesteel het, terwyl ons die Here se naam groot maak, jy doe dit onder beheer, baie dankie, Louis. Die duivel het die respect vir Godse plek nie. So, ons het nog nooit een kar in 18 jaar van hoor, 12 jaar lang, so weet dat benak op. En in die tente ook nie, maar ons gaan het hier nou toe laat. Amen. Gaan ons lekker saam sing? Amen. Is jy gereed om te sing? Amen. Wie van julle het al die redding, kracht van God ervaring julle doen? Amen. It's powerful. Amen. Gaan vertel dat Jesus redt. Laat my kracht. Do not have this river in you, you are at the right place. Amen.
Amen. God the creator, river in your soul. Amen. Kom ons sing hierdie ook die lekker saam. There's a river of life flowing out from you. Glo, die rivier van die Here gaan vloei van ons. Amen. En ons dors sal kom les na geregtigheid en hoop. Halleluja. Oh,
morgen. Ek glo wat die Bybel sê. Wanneer God jou vergewe, maak hy jou gezond. Amen. Genesing en vergifnis van sonde en die bloedwassing daarvan is een pakket op die kruis. Amen. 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 As jy vanmorgen jou vergifnis aanvaar, en dan groei jy toe, moet jy ook vanmorgen die selle asem jou genesing aanvaar. Amen. Want dit is een pakket. Luister vanmorgen na my, dit is een pakket. Amen. En maak jou gereed, en ek wil even vanmorgen, terwijl ons hier die koorkie sing, witter dan die sneeuw, witter dan die sneeuw, was my in die bloed van die lam, witter dan die sneeuw sal ek wees, en net so gezond sal ek wees. Amen. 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 Die bloed, die wonde, die pakket. Halleluja. Ontvang jou vergifnis. Dank u, ja. Maar ontvang ook jou genezing. Amen. In die naam van die Heer. Kom ons sing die koorkie. Ek wil na die koorkie woord met jou. Ek gaan waar my gees. Die Heer wil in iemand se lewe, omdat ek kom toe vir my. Dat is bloed.
Jesus. Dit is Jesus. Gods aanbidding, dit is dit. Dit is Jesus. En dan wil ik hier vanmorgen, je hoef je uit te komen, niet al bij je stap. Jesus, Jesus. Moet je dan altijd met je handen opsteken. Ja, ja. Dank je wel. En zeg, ja, was ons verloren. Jesus. En de groep van de Heer. Als we dit woord nog een keer zeggen. So dat hy persoonlijk verloren met die Heer nou gepraat. Maar is hy gekregen. Wat het nou schreef was die Heer nou verloren. Allemaal zo is het, kom ons zing het saam. Ek wil hier nog zien dat ek veel. Ek wil hier met jou oorstek. Kom ons zing het saam, wat het nou schreef. Jy weet God in jou verval, broer, sister. Steek jou hand op naar die Heer nou verloren. En sê, Heer, maak hier dit in my siel nou klaar. Was my, ontsondig my. Jy moet verloren jou instap as vergewe, as versoen en as een kind van die Heer nou verloren. Kom ons zing het nou saam. Plezier is, hoe hulle bezig is om die mens te vernietig. Dank. En dan sien ek aan my rechterhand hoe daar een wit lig kom en deur die persoon gaan. En hoe die Heere die persoon optel boor die wereld Jesus. En die geest van die Heere sê vir my, dat die dag toe die wereld Jesus gedink het hulle jou sal oorwin, daar die dag het die geest van God gekom en jou levendig gemaakt. En die wereld Jesus onder jou voete geplaas. Jesus. En jou gestel as levendig. En as krachtig voor een levende God. Dank, ja. Heere, wees maar aan selfde persoon wat staat. En aan die persoon sy linkerkant is daar een berg. En aan die rechterkant is daar een dal. Dank, ja. En die achterkant is die persoon sy verlede. Dank, ja. En voor hem, wees die Heere my daar een graf. Ja. Heere Jezus. En toe praat die Heere. Ja.
En Heer, as jy gaan sê vir my kinders, ek is die een. En wat jou opgelig het in die hande van die wêreld, Jesus. En ek het jou lewendig gemaak, sodat jy kan staan in plekke van heerlikheid en eer. Ja, sê die Heer, omdat jy daar die dag, toe jy na die berg gekyk het en gedink het, jy sal dit nie maak nie. Is ek nie die God van hemel en aarde wat jou op daar die berg laat sit het en oorwin het nie? Ja, sê die Heer, omdat jy daar die dag toe jy in die dal was, het jy gedink ek het van jou vergeet, maar ek het jou opgelig. Ja, ek het my woord gestuur om jy toe kom uithaal. Ja, sê die Heer, omdat jy daar die dag toe jy verlede jou wil inhaal, het ek dit nie gewas in die bloed van my seun. En ek het nie gewas in die bloed van die lam nie, sê die Heer. Ja, sê die Heer, die graf wat staan en wag, het ek hier nie oor van haar gemaak, oor graf dood en al nie. Is daar enig een wat uit my hand uit kan red, sê die Heer. Jy sit vanmôre hier, jy het vergeet, dat ek jou oor van haar gemaak het. Jy het vergeet dat ek jou God is, en dat ek jou nooit sal begewe of verlaat nie. Jy het vergeet vanmôre, sê die Heer, en daarom het jy nie blydskap nie, want jy het weer na die berg gekyk en gewonder, hoe gaan ek dit maak? Jy het na jou regterkant gekyk en het al gesien, en gewonder, hoe gaan jy dit kom? Ja, sê die Heer, jy het omgedraai en jou verlede gesien, maar ek is die Heere God van jou en aarde wat jou opgelig het. En vanmorgen is ek hier om goed te doen aan jou. En die Heere wijs met die rechterkant van die tabernakel is daar een kruik. En ek sien aan die kruik omdiep. En ek sien water. En olie het die kruik uitloop. En ek sien die kinders van die Heere bekers bring. En ek sien die kinders van die Heere se bekers oorloop van die water en van die olie. En dan sê die gees van die Heere, maar ek moet in die kruik kyk en ek sien die lig. En die gees van die Heere sê, is by die lig wat jy sien, is die heerlikheid. En daar die heerlikheid maak jou lig in die donker hier. Ja, spreek die Heere, vanmorgen gaan ek jou maak met my seun. Vanmorgen is daar water en daar is olie. Vanmorgen gaan jy onthou dat ek jou God is, dat ek jou nie begewe of verlaat het. Die vanmorgen is ek in jou midde, spreek die Heere. Want ek het jou blydskap gesien wat weg is, en ek sal jou blydskap kom gee. Ja, spreek die Heere. Jy wat my beminde is. Dink jy waarlik, dat ek jou tranen nie gesien het nie. Dink jy waarlik, dat ek van jou vergeet het, my beminde. En by vanmorgen vir my nie, en kom skep vir jou, want ek het genoeg om jou leven te gee, so dit die geens van die. Neem met jou Bijbel blaad op Psalm 107. Maar ek wil ook hee, dat jy moet baie mooi onthou van die pastoor geopenbaar het hier die hand van die gees. Want die boodskap is vanmorgen bevestig. Halleluja. Ek wil vanmorgen een paar oomblikke met jou praat oor die boodskap van die God die water doen. Ek lees een paar verse saam. Kom ons lees, ja, kom ons lees maar Psalm 107 vanaf vers 19. Toe het hulle die Heere aangeroep in hul benoudheid. Uit hulle angste het hy hulle verlos. Hy het sy woord uitgestuur dat hy hulle kon gesond maak en hulle uit kuile red. Heere sal onthou een paar weke gelede het ek oor hierdie selfde skrif een woord gedeel. En toe het ons uitgevind dat die kuile is die verwoesting waarin jy jouself bevind. En die belofte van God is hierdie, en Pastor JP het ook geprofeteer dat hy sy woord gestuur het om ons gezond te maak en ons uit kuile te kom red. Amen. Die Heer is bezig die afgelope paar dae met my te praat oor
ons lewens. Daardie werking van die woord van die Here het. Laat me vanmorgen vir jou vra, wat dink jy is dit hierdie? In hierdie boek is geskrywe die woord en die openbaringe van een levende God. Amen. Ek het baie jare geleer en ek het sê dit vir my studenten ook en ek het op die lig gesê en ek sê dit baie wanneer ek op die lig preek en wanneer ek gepreek het op die lig. Ek lees graag nie meer Bybel nie. Regtig, hierdie boek lees ek nie. Ek lees hom nie. Want ek het agtergekom in my lewe as ek hierdie boek lees en dit maar nog net 'n storieboek geword. En ek weet is wat te veel hier is, dat ons nie meer weet wat reg of verkeerd is nie. Maar weet jy wat doen ek? Ek maak hierdie boek oop en ek ag die woorde wat daarin geskrywe staan as die woorde van die Almagtige. En dan laat ek toe dat hierdie woord tot my spreek. Maar dan het ek 'n keuse. Gaan ek die woord as van God af aanvaar? Of gaan ek begin strui oor, man, die mens in die Bybel geskrywe en daar kon foute ingesluip het en daar is soveel verwarring en ja, hulle vertel nuwe vertalings en hulle doen die en hulle doen daai. Ek wil vanmôre vir jou sê, dis die werke van Satan. Want hy wil nie hê dat jy hierdie 33, 53 vertaling in die Afrikaans van die Bybel aanvaar as die woord van God nie. Amen. En ek wil vanmorgen vir jou sê, en ek sê dit met vrymoedigheid, dat die Bybel 53:33 vertaling is die ware vertaling van die woord van die Here. Amen. Hierdie boek het my lewe verander, halleluja. Hierdie woorde uit die mond van God het my lewe vir ewig verander. Ek kan nie dieselfde wees nie. Amen. En die Here is besig hierdie afgelope paar dae om met my te praat oor die woord. Waar die woord van God is, daar moet 'n werking wees. Amen. Mense, luister na my vanmôre. Jy sukkel in jou huis, jy sukkel met jou lewe, jy sukkel met alles in jou lewe, is omdat jy nie die woord van God aanvaar as die gesag bo alles in jou lewe nie. Hoor wat ek vanmorgen vir jou sê. God stel daarin belang om jou lewe vir ewig te verander. Amen. Die Here kry ook seer wanneer hy na ons kyk en hy sien ons sukkel so terwyl hy sy woord gestuur het om ons gesond te maak en ons uit verwoesting te kom red. En ek wil jy moet vanmorgen net een paar oomblikke baie mooi luister en saam met my een paar verse deur gaan vanmorgen en dan het ek een woord van God vir iemand in die plek. Ek wil jy moet vanmorgen baie mooi hoor. Ek wil jy moet in die eerste plek met jy dit in jou gees, in jou siel en in jou hart, in jou lichaam, in jou gedagtes, in jou verstand, waar ook al, moet jy vanmorgen dit uitmaak. Die woord is God. Amen. Dieselfde God wat 6000 jaar gelede gesê het, laat daar lig wees. Daar die woorde uit sy mond het lig geskep. Amen. Dis dieselfde woord wat in hierdie boek opgeteken is. Presies dieselfde woord. Wie van julle vanmôre is te moeg en siek en sat daarvan om moeg en siek en sat te wees? Is dit lekker om te val van die een dag by die ander dag? Is dit lekker om altyd seer te kry en altyd negatief te wees en glad nie en gelukkig te wees in jou lewe nie? Is dit lekker? Nee, dit is nie lekker nie. God wil hê jy moet vanmôre, en ons gaan 'n paar weke rondom hierdie boodskap kuier, God wil hê ons moet vanmôre begin aanvaar 100% sy woord is lewendig. Amen. Amen. Amen.
Sy woord is lewendig. Jeremia 1 vers 12 sê, ek is wakker om my woord te volbring. Halleluja. Elke woord in die hart van Godheid, elke profesie, elke geskrewe woord, elke geopenbaarde woord, God sit gereed, hy is wakker om dit in jou lewe te volbring. Maar jy en ek moet vanmôre sê, Here, ek aanvaar vanmôre se boodskap en se prediker as van die hoogste gesag. Amen. Ek dink ons is een volk van het mekaar uit, omdat ons nie weer kan besef dat God, God is nie. En wat hy is, is sy woord, en wat sy woord is, is hy. Amen. Een mens word gemeet op jou woord. God ook. En God kan nie lieg nie. Hy het nog nooit van my gelieg nie. Sy woord kan nie verander nie. En hy is wakker om sy woord te volbring. Dan sê die woord van die Heere vir my in Jesaja, en ek wil hier met saam met soon so blaai, Jesaja 49. Een wonderlijke ding, en ek wil hier met dit saam met my lees vanmorgen, en jy moet dit onthou asjeblief. In totale context moet hier die hoofstuk gaan lees, het praat oor die boodskap van God, het praat oor die getuienis van God, het praat oor die verklaring van God, dat hy God is, en niemand anders nie. Hy verkondig met alle woorde, sy woord gaan uit, die woord verlos, en dit laat mense hoor, en daar is geen ander God nie, behalwe ons God, kan ek amen, kan ek daai hoor. Maar die skrif wat ek mee wil deel vanmorgen is vers 13, en nou wil ek jy met baie mooi luister, hierdie skrif het ons al baie oor gepraat, maar ek wil net vanmorgen luister na die gesag van hierdie woord. Luister na die gesag van hierdie woord. Ook van vandag af is ek dit. Wat is u? Vers 12, die laaste sinsnede sê, die laaste frase sê, ek is God. Ek is God. Die wereld naar buiten wil die kerk toe kom en glo aan die Heere nie, omdat ons net so sikkel soos hulle. Net so klaar soos hulle, in die deel, hulle leef amper beter, want hulle steel. Dan kyk hulle na ons en sê, ah, shame, julle arme Christene. Ons kry julle jammer. Maar die woord van die Heere sê, ek is God. En ek dink is vanmorgen tyd dat ek en jy weer moet aanvaar dat die Bybel die hoogste gesag is. Nie Zuma, nie Ramaphosa, nie een of ander communist of een of ander ANC lid of wat ook al hy is nie. Die woord van God is die hoogste gesag. Amen. Amen. Ek gee nie om wat enige wereld, lim of wereld, dim of wereld, mens of regering sê nie. Hierdie is die hoogste gesag. Amen. Jesus bly koning, halleluja. God bly God, halleluja. Jesus gaan weer kom, en hy is die koning van die konings en die Heere van die Heere. Amen. En allemaal sal voor hom kruip een dag. Halleluja. Allemaal. Hy sê ook van vandag af is ek dit. En niemand reik uit my hand nie, en hier kom die boodskap vanmôre. Ek werk. En wie kan dit keer? Amen. Daar kon net jy wel gestaan het, my woord werk, en wie kan dit keer? Amen. Amen. My woord werk, en wie kan dit keer? Amen. Johannes 1 vers 1, baie goed vir my soeter. Johannes 1 vers 1, jylle weet wat daar staan, nie? Baie van jylle weet wat daar staan, baie ons weet nie wat daar staan nie, wat baie goed vir my soeter. Ons moet die woord van God begin af, as die hoogste gesag. Die woord. Hy boek wat in jou hande het, is nie sommer net een boek nie, man. Dis een openbaring, een brief van God in die hemel. Wat vir my en vir jou vanmorgen sê, in die begin was die woord. En die woord was by God. En die woord was God. Die woord was God. God het sy woord gestuur, wie God is, om ons gezond te kom maak, en ons uit kuile te red.
stuur als voer naar jullie aarde toe. Amen. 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 O, prijs die Heere. Ek wil vanmorgen niet in mijn leven vir die Heere sê, Heere, ek is jammer, ek het die Bijbel begin min ag deur te dink, dis nie God wat met my praat. Die woord, vers 14, en die woord, mag ek vanmorgen sê, en God, en vlees geword. En God het vlees geword. Timoteus 3 vers 16 sê, en die godsaligheid is een groot verborgenheid. God geopenbaar in die vlees. Amen. Halleluja. Halleluja. Ek sien een paar ons geloof in die mosbaar gegussen toe. En Timoteus 3 vers 16 sê dit daar. Je moet eendag gesê, dat niks het om te doen nie, dan blaai jy die Bijbel, gaan kyk jy na al die hoofstukke in die Bijbel, in die Nieuwe Testament, 1 vers 16. Dan gaan jy groot, groot wonderlijke openbaring ontvang. 1 Timoteus 3 vers 16, is jy daar? Amen. En onteenseglikheid, die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees. Amen. Daar kon net zowel geskrywe gestaan het, die woord is geopenbaar in die vlees. Ek het een rede vanmorgen, hoekom ek hamer op hierdie woord en die naamwoord God. Want God is sy woord en sy woord is hy. Amen. Kan ek amen kry? En ek wil vanmorgen vir jou sê, kan ek terugblij daar na Johannes 1 toe, en ek wil jy moet vanmorgen besef, en die woord het vlees geword. God het vlees geword en onder ons kom woon. En nou wil ek vir jou iets wens wat jy in jou leven nog nooit raak gesien het nie. Ek bleef nou mooi luister na my, mooi oplet van dit wat ek nou gaan sê, want dit is die werkelijkwaar vir my, toe die Heere dit vir my oopbreek, sê ek, halleluja, so moet hierdie stel nie sê. Luister nou baie mooi. Hy sê daar in vers 14, en die woord het vlees geword, en onder ons gewoon, en ons het sy, dis die woord, en ons het die woord, sy heerlijkheid, aanskou. Amen. Ek in die woord sy heerlijkheid aanskou. Halleluja. En die woord sy heerlijkheid, luister mooi, en die woord sy heerlijkheid is soos die heerlijkheid van die enige geborene wat van die Vader kom. Amen. Halleluja. Die woord sy heerlijkheid is soos, is dit daar staan? En ons is sy heerlijkheid aanskou, een heerlijkheid soos van die enige geborene. So die woord het die heerlijkheid gehad wat die Seun gehad. En as die woord heerlijkheid gehad het en die Seun heerlijkheid gehad het, is het van kardinale belang dat die woord van God is heerlijkheid. En Johannes 2 vers 11 sê vir my die volgende, en hy het sy heerlijkheid geopenbaar deur die wonderteken wat hy daar gedoen het, en sy disciples het in hom geglo. Amen. So wat ek probeer ek vanmorgen sê, ek probeer nie sê, ek sê dit vir jou vanmorgen, dat die woord en die Seun en die enige gebore Seun het dieselfde heerlijkheid gehad as een en die ander. Amen. Ek het een rede hoekom ek dit sê. Want elke keer, moet jy mooi hoor, elke keer wanneer die woord van God uitgaan, openbaar die Heere sy heerlijkheid wat ons van dag na dag verander. Amen. Daarom sukkel mense om die Heere te dien, omdat hulle nie besef nie, kind van God, dat die woord is vol heerlijkheid.
as ek en jy nie die woord van God as gesag aanvaar nie, en as ons nie die woord van die Here aanvaar, dat het heerlijkheid is nie, hoe kan dan dit ons verander? Daarom wil ek hê, jy moet nooit weer na hierdie boek verwys as sommer maar net 'n boek nie. In hierdie boek is die woorde van God en God wat die woord is opgeskrywe. En elke keer as Jesus sy mond oopgemaak het en die woord van God gespreek het, onthou jy, hy het gesê ek sê niks en ek praat niks en ek doen niks as ek nie my Vader het sien doen nie. So as Jesus en wanneer Jesus sy mond oopgemaak het, het hy die woorde van God geuiter, daardie woorde was gevul met heerlijkheid en daardie woorde het wonders en tekens verwerk. Halleluja. Amen. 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 Ons gaan baie hier oor praat. Nou sê ek, God het sy woord gestuur om ons uit kille te red. Is dit waar? Amen. Stem jy met my saam? God het sy woord. Sy woord vanmorgen gaan een wonderwerk in iemand se lewe doen. Ek wil nou een baie lelike ding sê, gaan jy my nog lief hê, klaar is. Nou maar om te hoor van jou stories. Na vandag. Amen. Amen. Nou maar om te hoor. En die my bel sê, na vandag. Dit is ook gesê, jylle wat jy soor is abnormaal. Jylle is nie normaal. Die normale ouders is breeks. Hulle krijg koud, jylle krijg nie koud nie. Jylle is abnormaal. So die Heere praat met jou vandag, en die Heere sê vandag vir jou, ek het my woord gestuur om jou uit die kuil te red en jou gezond te maak. En ek al met krijg? Amen. So aanvaar ons vanmorgen, die woord van God is die hoogste gesag. Halleluja. Die woord is God en God is sy woord. Dieselfde heerlikheid wat die woord gehad het, was dieselfde heerlikheid wat die enige gebore seun gehad het. Het julle dit vanmôre raak gesien? Amen. So elke woord wat uit die mond van God uitkom, en wat sê 1 Petrus 4 vers 11? 1 Petrus 4 vers 11 sê die volgende: as iemand spreek, laat het wees soos woorde van God. Hoekom? Want daar die woorde van God is heerlikheid. Amen. Amen. En daar die woord verander jou lewe. Ek wil vanmôre 'n voorbeeld neem vanuit die Bybel waar die woord wat God is gestuur deur die Vader 'n wonderwerk gedoen het. Johannes 5. En hiermee gaan ek volstaan vanmôre. Is jy bly vanmôre hier? Amen. Wie van julle is nie bly nie, steek hoog op jou hand. Wie van julle kan bly wees? Dat jylle blij is, dat ek blij is om te sien, dat jylle blij is, dat jylle nie raam op sien. Ek gaan afsluit met een voorbeeld, waar die woord van God, uit die mond van Jesus, een wonderwerk doen. En nou, gaan ek met jou praat. Ek het nou in die begin van die dienst gesê, gaan iemand praat vanmorgen? Amen. Iemand speciaal? Nou gaan ek met jou praat. Ek lees vanaf vers 1. En daar was een fees van die Jode, en Jesus het opgegaan naar Jerusalem. En daar was in Jerusalem by die skaapspoort, in een bak met 5 pilaar gange, wat in Hebreeus Bethesda genoem word. Daarin het een groot menigte siekes geleef, blindes en kreupeles en lammes, wat op die roering van die water gewag. Want die engel het op een bepaalde tye in die bak neergedaal en die water geroer. Die een wat dan eerst ingegaan het, na die roering van die water het gezond geword, en die andere siekte, wat hy ook al geleid het. En een sekere man, was daar wat 38 jaar aan sy siekte geleid het. En toe Jesus hom sien, nee, terwijl hy geweet het, dat hy lang tyd daar siek was, sê vir hom, wil jy gezond word? Halleluja. En die sieke antwoord hom, Here, ek het niemand om my in die pad te sit, as die water geroer word nie. Daar is twee dinge, en ek het die stop vir nou, daar is twee dinge, wat duidelik na vore kree, in hierdie gelese gedeelte. Een, wag, die ouens het gewag, en twee, daar was niemand, om hulle te help nie.
Niemand nie. Die Heere wees my, vanoggend toe ek afsonder, dat die gere persoon kom vandag, wat al lang wag, verwonder werk, en dan leer my. Baie lang. En sy het gesê, ek is alleen, daar is niemand wat my wil help nie. Niemand. Ek wag, en ek wag, en ek sien om my, as die water geloer word, hoe God werk, met my, niemand wil my help nie. Die Heer wys my en sê vir my dat jy is alleen in jou stryd, en jy voel alleen, en jy huil trane oor jou alleenheid in jou stryd, en jy kom net nie by die punt uit om die deur te brand. Jy kom nie daar, jy sukkel, jy wag, en jy is alleen. Die Heer het my gestuur met 'n boodskap vir jou vandag, en nou moet jy hoor, dis nie Pieter van Wyk se woord nie, hierdie is die woorde van God. Niemand woorde. En alleen. Niemand om jou te help. Inteendeel, die mense wat jy dink, sal jou ondersteun en jou help. Dit is verdwaal. Hulle is die naam bedoel. Kom ons sê. Die woord wat God is, en God wat die woord is, is in ons midde. Vermoorde. Daar die selfde heerlikheid in die hemel en die aarde geskep het, is vanmôre hier. En hier by hierdie pad, het die woord van God, een man gelees. Hy het gewag 38 jaar lang. Niemand om hom wil help. Hy is alleen. Verstoot. En is sy sielsgenoot, is sy huisgenoot, waar hy saam met hom, is die vreemdeling. En ook hulle verstoot. En toe sê Jesus vir hom, staan op, neem jou bed op, en loop. As jy vanmôre hierdie woord, in die mond van God het hoor, en jy weet, jy is daar persoon. En jy weet, God praat met jou. Die waggelang, die stok siel alleen in jou stryd. Niemand staan jou by. Maar ek hier met die woorde van God hoor. Hy gaan nie een engel stuur om jou te help. Hy gaan nie een man stuur om jou te help. Hy gaan nie iemand anders stuur om jou te help. Hy self gaan jou vanmôre kom help. Hier is die boodskap. Stel op, neem jou bed op, en loop. En hy sê, hoor, dat God nou vir jou sê, stel op, doe dit nou, in Jesus naam. Stel op. Vir hulle wonderwerk moet doen. En ek is dankbaar teenoor die Here.
is rechtig aan de baan. Veel van die enige dat wij vermoorden. Hier is iets om te lachen, grap, staan, rond te kijken. Hier is een groot strijd. Mensen zijn leven van de vallen op de voorstand. Zuster Jerry, waar je? Thank you.
onthou, mag die genade van onze Heer Jezus Christus en die liefdevolle gemeenschap van zijn Heilige Geest zijn en blijven met die allemaal. Van nou af tot in alle eeuwigheid toe. En die volk van die Heer sê amen. Amen! Ik word hartelijk uitgenodig naar lekker koffie. Moet niet huis toe gaan voordat je koffie gedrink het. Mevrouw Smit, jy ook. Ja. Alsjeblieft. Draag mij